Goeienavond. Dat is net zo neffe 7 uur. En ons gesels met u van nou op woensdag aan 7 uur. Soos ons gesê het, aangezien meeste van ons mense reeds begin werk het. En dan 6 uur bietjie vroeg as u dadelijk wil kyk. Baie welkom. Ek tel nie meer daar nie. Ons trek nou al hoe ver. Ek tel eerder ervaringsmomente. En probeer daarmee werk. Want daar raak bietjie lang nee. Ons is bevoorregd om op hierdie wyse met u te gesels. Verlede Sondag was die begin van ons dienste en dit was een baie besondere voorreg. Ons gaan ook dan so elke tweede week vergader en so eerskomende Sondag nie, maar wel op Vadersdag het ons weer 3 of 4 dienste en ons nooi om reeds vanaf maandag in te skakel. Vir u wat verder kyk en weier kyk, baie welkom, baie dankie. Ons het mense baie wyd wat saam kyk en vertrou u geniet elke uitsending. Nou ek wil 'n woord lees uit Spreuke die 3de hoofstuk en dis wel bekend as ons daarna luister. Goeie raad. My seun, vergeet my onderwysing nie en laat jou hart my gebooie bewaar, want dit sal lengte van dae en jare van lewe en vrede vir jou vermeerder. Laat liefde en trou jou nie verlaat nie. Bind dit om jou hals, skryf dit op die tafel van jou hart. Dan sal jy genade vind en 'n goeie insig in die oë van God en die mense. Vertrou op die Here met jou hele hart, steun op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here en wyk af van die kwaad. Dit sal genesing wees vir jou liggaam en verkwikking vir jou gebeente. Vereer die Here uit jou goed en uit die eersteling van al jou inkomste. Dan sal jou skure vol word van oorvloed en jou parskype oorloop van mos. Dit is generiese woorde, woorde wat elke seisoen en elke pandemie nog steeds sy staan staan. Nou ek wil met u praat oor die gedagte vreemde waters vanavond. Nou ons kyk, ons is allemaal in vreemde waters, maar kom ons dink net, as ons 'n klompie jare terug kon vooruitsien en ons het mekaar gesels en iemand in die gesprek haal die rie woorde op, ons gaan in 2020 maskers dra. Ons landsgrense gaan gesluit wees. Ons vliegtuie, die vliegtuie van die wêreld, gaan vir 'n tyd op die grond bly. Kerke en eetplekke gaan wêreldwyd toemaak. Ons grense is gesluit, selfs interprovinsiaal. Jy kan nie van Transvaal na Vrystaat ry byvoorbeeld nie. Ons het so gekyk het of mekaar gesê het, dis seker nuwe wetenskap fiksie waarna hulle werk. 'N sci-fi fliek. En hulle het so catchy naam vir hom gemaak, COVID-19, dat het goed op die oor klink. Ons sou ook dalk sê in plaas van 'n wetenskap fiksie is dit dalk 'n tragiese fiksie. Een wat so snaaks is dat eintlik lagwekkend is, want iemand het gesê dinge kan soms so tragies raak dat het snaaks raak. Zoom-vergaderings. Ons kan nie eens met mekaar, by mekaar uitkom nie, ons mag nie kuier nie. Die hele samelewing is so half of hy, in die tyd wat ons vandag lewe, so half, kom sê bipolêr is. Bipolêr is, jy het hoogtes en jy het laagtes in jou gemoed. En ons beleef huil en kerm en lag en grappie, som op dieselfde dag. Ons beleef droom en negatief wees, bid en skel. Op een dag hang wat te gemoed ons is. Nou daar was 'n man, 'n filosoof, Søren Kierkegaard. En hy was 'n Deense filosoof, maar ook 'n geestelike skrywer, wat geleef het in die tyd 1830 tot 1855. En hy het gepraat oor die gedagte, en hy het sy filosofiese pen, het hierdie gedagte 'n rigting aangeneem. Hy sê daar is 2 pole of 2 kragte wat in elke mens werk. Die behoefte na pyn, of nie die behoefte nie, die vermyding van pyn en die behoefte van plesier. En hy sê, hierdie soeke na gemak en plesier is deel van elke mens se lewe. En ons vlug natuurlik van die potensiale ongemak en pyn. En ons soek na geluk en vrede. En hierdie bepaal die rigting waarin ons beweeg. So in jou toestand vandag, as hierdie 2 pole, ons soek na die uiterste en ons vermy die uiterste,
Dis deel van die richting waarin elke mens beweeg. Nou, ek weet nie hoe die afklompie daar, u gevorm nie, waar op watter plek van die pool bevind u jezelf nie. Maar hy het ook gesê, mense wat betekenisvolle lewens lei, en hier is belangrijk, is mense wat dring deur die grense, met andere type hardkoppigheid, om die regte ding te doen, te midde van pijn of plezier. Dit is baie belangrijk. Iemand wat een betekenisvolle lewe leef, het een type hardkoppigheid in hom, wat die regte ding doen, te midde van pijn of plezier. Dit wil sê om die behoefte om goed te wees, en te doen selfs, in die slechtste tye van jou lewe. Dit is die vrijheid van een individu, om reeds moeilike tye en innerlijke keuses te maak te midde van externe druk. Dit is een besondere mens, een betekenisvolle mens. Het jy geweet, een dooie vis swem natuurlijk stroom af. Ons wil nie deur die stroom gelei word nie. Ons wil een verskil maak. Ons het een vryheid van keuse, wat ons allemaal het, want ons is na die beeld en na die gelykenis van God geskape. Daarom is ons altyd net na by die oppervlak beweeg, as we nou na een surface op die oppervlak, dit al waag, mis ons eindelijk die ontdekking van hoe vry ons eindelijk is. Hoe God ons gemaakt het. Die woord sê, as jy sien ons vry gemaakt is, sal ons waarlik vry wees. Ons is tot alles in staat, deur Christus wat vir ons die krag gee. Die feit van die saak is, dat die grootste ontdekkings in ons lewe word eindelijk gemaakt in die donkerste dieptes van ons lewe. Daar waar die lewe jou reeds wil insuig, daar waar die vijand jou met vrees wil toerus en toepak, dis wanneer jy die grootste ontdekking maak in jouself, wies ek, tot wat is ek in staat, en wat kan ek doen? Dit zou een filosoof soos Viktor Frankl dier een concentratiekamp help. Dit zou Paulus dier een tronklewe help. Soos ek nou die dag gesê, dit zou Richard Broenbrand dier een concentratiekamp of een extra gordijn gelei het. Hy was een van die martelare van God in een communistische omgeving. Die meeste van ons wil het probleem net wegpraat of dit vermy. Ons wil net wegkom van onzekerheid, maar dit is die geheim van onzekerheid, is baie maal, waar jy jou kracht vind en weet jy wie jy is. Die feit is dat in die algemeen, maar ook in die besonder, kan een mens eenvoudig nie onzekerheid duld nie. Dit is die deel van ons DNA nie. Ons wil nie in onzekerheid lewe nie. Ons wil een stilte verbreek. Ek het al gesien in baie gesprekke, en vir al ons apostolies, ons wil besig wees, stilte is vir ons bedreiging, ons wil het uitpraat met enigies wat ons aan kan praat. Maar die feit is, dat Jesus het vir ons sekerheid gebring. Hy het vir ons die wete gebring, dat ons is in een strijd, wat ons nie kan verloor nie, in een oorlog wat ons nie kan verloor nie. Die woord sê, met my God spring oor een meer en loop ek een wende storm. Mag die Here vir u seën, en mag u weet in die tyd van onsekerheid, in die vreemde waters, is reeds wanneer jy jouself gaan vind, op die unieke, wonderlijke, fantastische manier. My boodskap is weer eens, in die refrein elke boodskap, hou vas, druk deur, maak in die onsekerheid, wees so 'n bietjie hardkoppig met die onsekerheid, en sê ek weier om stroom af te swem soos 'n dooie vis. Soms moet ek stroom op swem, maar hierdeur sal ek kom. Die Here seën vir u. Here, weer eens, dankie vir 'n middelweek wat ons mekaar kan gesels. Ek bid vir versterking, ek bid vir hulle wat u nodig het, ek bid dat u genade oor hulle sal wees, dankie vir u nabyheid, dankie vir u liefde, en dankie vir u grootheid in ons lewe. Dankie Here, ons weet, ons krag is in u, nie in onsself nie. En waar ons soms so bykie onzeker voel ons binneste, leg ons sekerheid in u. Ons dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Ons is selfs weer Sondag, 9:00. Tot ziens.